Groet allemaal vandaag in die naam van Jezus. Goeiedag, mijn naam is Pieter van Wyk. Welkom in die groepje Hart tot Hart. Baie dankie dat ons kan saam kuier en die evangelie van Jezus met elkaar kan deel. Ons het vandaag een gebed versoekie en dit is voor Emiel en ons gaan die Heere vertrou om in te grijpen in Emiel's omstandigheid en dat die Heere ook sy volmaakte wil en daar die kindse lewe sal laat vervul. Kom ons bid saam vir hom, ek het nie met anders as een gebedsversoek ontvang, en as ek ontvang het, het ek het nie raak gesien, en dan vraag vergifnis, maar kom ons pleit by die Heere vir Emiel, en daarna ook vir mekaar, en daarna een kort woord, een penning, wat ek denk nodig is, om aan my bruidskat persoonlijk te hang. Kom ons bid saam, Vader, baie dankie, dat ons vandaag kan saam bid in die naam van Jezus. Heere, baie dankie dat ons die naam kan groot maak. Baie dankie dat ons kan weet, dat ons weet, ons weet. Ons is bloedgewaste kinders van die Heere. Ek wil bid vandaag vir Emiel saam met Hart tot Hart, dat die Heere die volmaakte doelplan en wil van God in sy lewe sal vervul en sal het gebeur. Heere, ons wil bid vir Hart tot Hart vandaag in die naam van Jezus, dat hy elkeen sal ondersteun met die reddende regterhand, voorsien in elkeen sy behoefte, genees elke krankheid, verlos elke gebinde, Heere gee genade waar genade nodig is, redding waar redding nodig is, Heere help ons in die donker uur waarin ons lewe, en ek dankie daarvoor. Wees ons barmhartig en genadig, Heere, en dankie dat u ons gister kon leren, dat gee gaan nie net oor geld nie, maar gee gaan oor alles wat ons het, om vir mekaar te kan deel. Heere, want dis ware kinders van God, want die woord sê so, wees dan een ware kind van God, deur te gee, barmhartigheid en genade, waar het nodig is. Heere, word verheerlik, ook deur vandagse boodskap is my kinderlijke gebed in Jezus naam, en al die kinders van die Heere, sê amen en amen. Kind van die Heere, ek weet nie of ek 10 minute vandag besig gaan wees met jou nie, of met jou gesels nie. Ek het nie baie om te sê nie. Ek het nie veel om oor te praat nie, maar ek het een baie belangrike penning wat jy en ek al dalk vergeet het van. En ek noem hier die penning van geheimhouding. Die penning van geheimhouding. En jy sal op my sê, nou maar wat op aarde is die penning van geheimhouding? Dis die penning waarvan Jesus Christus praat in Matteus 6. In Matteus 6. En is al waar ek met jou wil praat vandag, is oor hierdie penning van geheimhouding. Dit is een belangrike penning vir my as persoon, dalk nie vir jou nie, maar vir my is dit baie belangrik. En ek hoop van harte dat het vir jou ook belangrik sal wees. Kom ons lees saam Matteus 6, dan hoor ons wat is hierdie penning. Eindelijk moet ek vanaf vers 44 lees. Eindelijk vanaf vers 44, die vijfde hoofdstuk. Kom ons lees van daaraf. Vers 44 van hoofdstuk 5. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vijande lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat, en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies, en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Want as julle lief het, vir die wat julle lief het, watter loon het julle, doen die tollenaars nie ook dieselfde nie. En as julle julle broeders groet, wat besonders doen julle, doen die tollenaars nie ook so nie. Wees dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Ons het gister gepraat hieroor. Ons het gister gepraat oor gee, doen, gee jou lewe. Die maat waar jy meet, sal vir jou gemeet word. As jy oneer saai, sal jy oneer maai. As jy liefde saai, sal jy liefde maai. As jy barmhartigheid saai, sal jy barmhartigheid maai.
Die hoeveelheid, die maat wat jy saai, en daar die maat sal jy maai. Die maat wat jy afmeet vir ander, sal afgemeet word vir jou. En dis hoe ons nou gister geleer het van gee, wat het is werkelijk om te gee. En ons het gehoor dat alles wat jy wil hê die mense moet aan julle doen, so moet julle ook aan hulle doen. En wat jij wil graag hê, dat iemand vir jou moet gee, moet jy ook vir ander kan gee. Ons het ons daaroor gepraat. En toe sien ek daar glip iemand van die groep af. Wat is waaroor het gaan? Ware kinders van die Here het liefde, gee, lê hulle lewe af, en is bereid om gekategoriseerd te word deur die Heilige Gees as ware kinders van die Here. Want ons moet ons wees soos ons Vader is. Ons moet ons navolgers van God wees, sê Efesiërs 5 vers 1. En Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 1, wees dan my navolgers soos ek dit van Christus is. En vandag wil ek net een paar oomblikke met jou praat oor die penning van geheimhouding. Dis een penning wat ek persoonlik dink my lewe daar moet wees. Kom ons lees Matteus 6, en ek lees vanaf vers 1. Pas op, dis uit die mond van Jesus, pas op, dat julle nie liefdadigheid voor die mense bewys om deur hulle gesien te word nie. Die woorde uit die mond van Jesus is pas op, waak daarteen, wees waaksam, dat wanneer jy liefdadigheid doen, jy dit nie voor mense doen, om gesien te word nie. Anders het julle geen loon by julle Vader wat in die hemel is nie. Geen loon nie. Absoluut geen loon nie. Nou verstaan ek, as ek hierdie lees, verstaan ek Korintiërs 13. Ek dink julle allemaal ken Korintiërs 13, maar Korintiërs 13 is mos die hoofstuk van liefde, en allemaal praat mos so baie oor daar die hoofstuk. Kom ek lees vir jou iets daar wat skrikwekkend is. Hy sê, al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie liefde, het ek 'n klinkende metaal en 'n lydende simbaal geword. Al sou ek die gawe van profesie en al die geheimenisse weet en al die kennis en ek sou al die geloof hê sodat ek berge kon versit en ek het nie liefde nie, dan sou ek niks wees nie. Al hoor nou mooi. Al sou ek al my goed uitdeel en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. En ek het altyd gewonder oor hierdie skrif, Here, maar regtig, as ek al my goed uitdeel, dit bewys mos my liefde. Nee, dis nie wat die Bybel sê hier nie. Die Bybel sê inteendeel hier, ek het nie liefde as ek het so doen nie. Hoe doen, soos Jesus hier sê, in Matteus 6, om deur mense gesien te word, om eer te kry. Maar kom ons lees verder. Wanneer jy, en hier kom die opdrag nou uit die mond van Jesus uit, wanneer jy dan liefdadigheid bewys, moenie 'n trompet voor jou blaas, soos die geveinstes, in die sinagoges, en op die straat te doen, en dat hulle deur die mense geëer kan word. Voorwaar, ek sê vir julle, hulle het hulle loon weg. Hulle loon weg. Ag, en ons sien daagliks, op televisie, die christelike kanale, hoe die mense spog, en hoe hulle geld uitgee, dit doen, en hulle doen dit, en hulle doen het nie meer, in die geheim nie. Jesus sê, wanneer jy dan liefdadigheid bewys, en liefdadigheid is 'n interessante woord, vanuit die Griekse grondteks ook, baie interessante woord, want as jy net gee in, finansies nie, of kos of klere nie, is in regverdige dade ook, righteousness, righteous deeds. Hy sê, moenie 'n trompet voor jou blaas, soos die geveinstes in die sinagoge, en in die strate doen, dat hulle deur die mense geëer kan word nie. Voorwaar, ek sê vir julle, hulle het hulle loon weg. Maar, nou kom die opdrag, maar, jy, dis nou Pieter van Wyk, Pieter, as jy liefdadigheid bewys, laat jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie. Moenie.
Dis 'n penning van geheimhouding. Dis 'n penning van geheimhouding. Die vraag wat gevra word, met ander woorde, ons moenie bijvoorbeeld kos gee vir mense op die straat nie. Nee, dis nie wat die Here Jesus hier sê nie. Ons moet nie daar gaan staan hier voor die kerk se deur en mense uitnooi in die winter om koppie sop te kom drink by ons nie. Nee, dis nie wat hy sê nie. Kom ons lees hier die vers 1 mooi, dat ons dit kan verstaan. Pas op dat julle liefdadigheid nie voor mense bewys om deur hulle gesien te word nie. Ander woorde, om 'n klop op die skouer te kry, sê, "Haai, jy doen nou oulike goedjies," maar sê, "Ja, ek voel nou sommer so lekker omdat jy nou dit vir my kom sê." Met ander woorde, my motief was verkeerd. Die motief moet reg wees. Jou motief moet reg wees. Dan sê Jesus in die derde vers, maar jy, Pieter, as jy liefdadigheid bewys, laat jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie. Moenie dit op jou skouer ronddra, dat jy vir mense goed doen en aan mense goed doen nie. Bly jy stil. Bly stil daarvan. Jou linkerhand moet nie weet wat jou regterhand doen nie. Hou dit vir jouself. En daar's 'n rede hoekom Jesus sê, hou dit vir jouself. En ek is so amper klaar met my boodskap. Amper klaar, nog net so 'n minuut of drie. Hy sê vers 3, ek gaan dit weer lees. Hy sê, maar as jy liefdadigheid bewys, laat jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie. Sodat, hoor nou mooi, sodat jou liefdadigheid in die verborgene kan wees. Sodat jou liefdadigheid in die verborgene kan wees. En jou Vader wat in die verborgene sien, hy sal jou in die openbaar vergelde. Die vergelding en die loon moet ons nie voorsoek op aarde nie. Ons moet in die verborgenheid liefdadigheid bewys. Want as ons het in die verborgenheid bewys, en ons soek nie eer van mense nie, en ons wil nie graag hê mense moet hoor hoe baie ons doen vir die gemeenskap, en hoeveel miljoene ons uitdeel nie, en dan bakkantjie staan en sê, asseblief stuur miljoene na ons toe, want kyk wat doen ons nie. Ek sê altyd vir mense, as God jou uithaal en jou lei, sal hy jou voorsien van jou brood wat jy nodig het vir die dag. Jesus het die disippels uitgestuur, eers 12 en toe 70. En hy het vir hulle gesê, moenie kos en klere saamvat nie. Daar waar julle kom, gaan in 'n huis in, gee julle vrede. Die Here sal voorsien vir julle om te eet. En dis my wonderlike saak, hierdie kind van die Here, hierdie penning, is dit nodig vir ons om te gee? Ja. Is dit nodig vir ons om te kyk na ander mense? Ja. Want dis wie ons is, dis wie die kinders van die Here is. Kinders van God is nie selfsugtig nie. Kinders van die Here. Ek het eendag met 'n man opgestaan in 'n gemeente, dit is eintlik verskriklik om dit te sê, maar gaan vir julle sê wat hy gesê het. Hy staan op en hy staan op tussen mense wat arm is. Wat nie wel af is nie. Hulle bly daar in 'n armoedige dorpie. Maar hy is 'n plaasboer. So groot plaasboer. En hy staan op in die gemeente. En ek het die man geken. Ek weet wie hy is. En hy staan op en hy staan daar voor almal op en hy sê, ek dank die Here, ek is 'n miljonair. En die Here seën my. En die Here gee vir my so baie. En toe ek het hoor, ek was nie in die diens, as ek in die diens was, ek hom stil gemaak. Maar toe ek het hoor, toe dog ek, hoe kan hy dit doen? Het die Here nie vir hom dit gegee, om te kyk na die gemeente waarin hy is, om vir die armes te gee nie? Is dit nie juist hoekom die Here hom toevertrou het met daai geld nie? Om toe te sien dat hulle wat hier om hulle is, wat arm is en wat nie het nie, dat hy vir hulle moet brood gee nie.
Ek dink, dis hoekom die Here hom ryk gemaak het, om vir die armes te gee, om hom. Want Jezus het ook gesê, berf julle skatte in die hemel, want waar jou skat is, daar sal jou hart wees. En hierdie geheimhoudingspenning is nodig in hierdie uur. Is nodig dat ons weer in die verborgene dinge sal doen, sodat God self in die openbaar ons sal vergelde. En kind van die Here, dalk het jy nie hierdie penning nodig nie, dalk sê vanavond vir my, ag Pieter, ek het dit nie nodig nie, ek doen dit nie wat hier geskryf staan nie, dan is ek bly. Maar ek deel hierdie penning met jou, want ek dink hierdie penning is nodig. Hierdie penning is nodig, sodat ons weer liefdadigheid kan bewys in die algemeen, in die verborgenheid, sodat God ons in die verborge raak sien en ons in die openbaar vergeld. Het gaan so oor vasting, het gaan oor so gebed ook. Die penning van geheimhouding, die penning waar die regte motief die grootste rol speel. Ek gee, nie om gesien te word nie, ek doen, en ek is barmhartig teenoor mense, nie om gesien te word nie, ek doen dit in die geheim. Ek doen dit in die geheim, want dit wat ek het om te gee, kom in elk geval van God af. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vandag na nog 'n penning gekyk het. Die penning van geheimhouding. Die penning van barmhartigheid bewys in die geheim. Here, waar ons linkerhand nie weet van die regterhand, waar ons in die verborgenheid te doen, sodat u eer kan kry, en indien dit u wil is, om ons dan in die openbaar te vergelde. Maar ons soek nie die openbaar vergelding nie. Ons soek eer, dat u dit kan kry. En Here, dankie, dat ons weer kan luister na die woorde van Jesus. Belangrike woorde, wat ons in herinnering roep vandag, die penning van geheimhouding. Die penning wat dalk verlore gegaan het in Pieter van Wyk se lewe. Ek wil bid vandag, herstel dit ook in my lewe, Here. Ek eer U daarvoor en ek dank U daarvoor. In Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Kind van die Here, baie dankie dat ek vandag met jou kon gepraat het. Baie dankie dat ek Jesus se woorde aan jou kon oordra. Vir jou te sê wat sê Jesus. Nie Pieter van Wyk nie, nie 'n kerk nie, nie 'n organisasie nie. Wat sê Jesus? En dan wil ek jy moet gaan nadink oor dit wat die Here Jesus met ons gedeel het vandag. Gaan sit en dink. En kyk of mense om jou nog hierdie penning van geheimhouding het. Ek dink jy sal verbaas wees om te sien dat hierdie penning in baie plekke verlore is. Mag die Here jou help, en as jy nog môre aan saam met my is, as jy nie ook dalk nou kwaad word vir my en van die groep af weggaan, omdat Jesus met ons gepraat het nie, dan praat ek weer môre middag met jou in die liefde van Jesus. Tot ziens.